Hier is ons nou by die Westenburg swembad. Dit het ook op 'n latere stadium was dit vir ons opgebring en ons kinders geniet dit vreeslik baie. Op my linkerkant het ons die Westenburg gemeenskapsaal. Ons gebruik dit altyd gebruik vir danse en daar was modeparades gehou, maar aangesien om die saal te hier so duur geword het, het hy eintlik amper vir ons soos 'n ornament geword. Dit is mense van buite wat hom nou kom hier, kerke en whatever. En dan op net langs aan die gemeenskapsaal is die Westenburg biblioteek. Die biblioteek is vir ons in die 80 jare is die biblioteek vir ons gebou en die kinders kan daarom gaan lees en leer en dan is daar 'n stukkie, nuwe stuk wat hulle ook nou met die verloop van jare aangebou het wat hulle ook as 'n studielokaal kan gebruik. Nou gaan ek neem na die laaste gebou hier in Westenburg wat ek graag wil hê u moet sien.